Hartlike goeiemôre, dit is maandagoggend, is die 15de Junie die jaar 2026. My naam is Danie Gerber, opgewonde. Jesus Christus is koning, hy is die Here en daar's niemand soos hy nie. Halleluja. En vandag praat ons so 'n bietjie oor beproewings en versoekings. Kyk, beproewings kan op 'n ou se pad kom. Ek kan nie dink dat daar nie een persoon is wat nog nooit deur 'n beproewing gegaan het nie. Nou, beproewings kan wees enige iets en dit is 'n tydperk van swaar kry, dis 'n tydperk van teëspoed, van moeilike omstandighede. 'n Mens se geloof, jou geduld en jou karakter word hier letterlik getoets. En baie keer is dit moeilik om staande te bly, maar met die krag van Jesus Christus, met die leiding van God se Heilige Gees, is dit moontlik om daardeur te kom. En baie mense sê, ja, die Here straf my, die Here beproef my. En die Here se woord sê vir ons letterlik, hy sê dit, dat hy versoek niemand nie. Maar baie kere gaan ons ook maar deur versoekings, nie? En dit is 'n aantrekkingskrag om iets te doen, of om iets te sê, wat jy weet, nie van God af is nie. Wat jy weet jou in die moeilikheid gaan bring, maar dan doen jy dit nog steeds. Kyk nou maar net, ons wat so lief is vir 'n lekker stuk koek. Die versoeking is so groot, nie? Om 6:00 in die môre, dan sit jy 'n bordjie oudspap neer, of jy sit 'n koek neer. Wat een gaan wen? Maar daai versoeking is daai koek. Kyk, ek gaan daai koek verslind, 6:00 in die oggend, want dis die versoeking wat jou trek. Maar ek vat nou maar net so 'n ligte voorbeeld, maar sonde is 'n versoeking. En baie mense kan sonde nie weerstaan nie. Dit is net daai aantrekkingskrag, soos daai stukkie koek jou aantrek, so 6:00 in die oggend, kan sonde jou ook aantrek. En dan as jy dit gedoen het, dan is jy spyt. Dan kan jy dit nie terugtrek nie, jy kan dit nie oordoen nie. Dit is gedoen, dit is water onder die brug, dis deur, jy kan dit nie gaan terugvat nie. Ek en jy moet so versigtig wees, dat ons nie in versoekings kom nie. Maar kom ons gaan lees God se woord, wat vir ons met ons praat, hierso in Jakobus 1, Jakobus 1, en ek gaan lees hier vanaf verse 12, hy sê, salig is die man wat 'n versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom liefhet. Laat niemand, as hy in versoeking kom, sê ek word deur God versoek nie. Is dit nie maar wat ons doen nie, nee? Ons soek iemand om te blame. Ons wil iemand die skuld gee. Kom ons gee vir die Here die skuld, want die Here het my in versoeking gebring. Nee, die woord is baie duidelik hier. God bring ons nie in versoekinge nie. Hy sê, laat niemand as hy in versoeking kom, sê ek word deur God versoek nie, want God kan deur die kwaad nie versoek word nie, en self versoek hy niemand nie, maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Daarna, as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde, en as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voor. Moenie dwaal nie, my geliefde boeties en sissies, die dood is nie maklik nie, dit is nie 'n grap nie, en as ek en jy sonde doen, dan bring dit die dood voor, en wanneer ons eers daar is, dan is dit verby, dan kan ek en jy nie sê sorry nie, dan is dit te laat. Maar hoor wat sê, as ons weer 'n bietjie teruggaan na Jakobus 1 vanaf verse 5, hy sê, en as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van God bid, want aan almal, wat hy aan almal eenvoudig gee, sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word, maar hy moet in die geloof bid, sonder om te twyfel, want hy wat twyfel is soos 'n golf van die see, wat deur die wind gedrywe en voortgesweep word. So ek en jy, my boetans, ons moet vasbyt aan Jesus Christus. Hierdie tyd is nou 'n tyd waar beproewings, versoekings op ons pad kom. Op die kind van die Here is daar baie beproewings, daar's baie versoekings, maar as ons nie gaan wys wees nie, kry jou wysheid van die Here af. Moenie dink jy slim nie, want slim vang sy baas, en dan kom die versoekings, en dan gaan dit te moeilik wees om te kan wegkom van dit af. So kom ons waak en bid altyd deur. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie dankie vir vandag, Here. Dankie dat ons net uit u woord te kan leer, Here, om te weet wanneer ons moet op ons hoede wees teen beproewings wat op ons pad kom, versoekings wat altyd daar sal wees, en wat se keuse maak ons wanneer dit op ons pad kom. Here, seën ons, lei ons, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen.
My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie maandagoggend, gaan vertel vir iemand wat die Here vir jou gedoen het hierdie naweek. Jy moet 'n geseënde dag hê. God bless.